Daar's 'n asemrowende skoonheid aan die vallei van verlatendheid in die Kamdebo Nasionale Park net buite Graaff-Reinet. Net die naam self laat 'n mens dink dat daar absoluut niks in die omgewing is behalwe natuurlewe en skouspelagtige natuurtonele nie. Dis die ideale plek om 'n vlag te laat groei. Wat? 'n vlag te laat groei? Die Karoo, 'n snikjete, dor, genadeloose wêreld. Maar een wat binnekort in 'n verbeeldingryke landskap, gevul met ons land se nasionale kleure, omskep gaan word. 'n Groen toerisme golf gaan oor hierdie vallei kom spoel en daarmee saam een van die mees unieke idees waarvan ons nog ooit gehoor het. Ons stel aan u bekend die reuse vlag. 'n Johannesburgse reklamebestuursbeampte wat graag die gees wat deur die 2010 sokkerwêreldbeker geskep is wou laat voortleef, het met die idee vir hierdie lewende erfenis vorendag gekom. Sy droom het 7 jaar geneem om tot waar dit nou as 'n enorme Suid-Afrikaanse vlag gelyk aan 66 sokkervelde vorm aanneem te groei. Dis tot vanuit die ruimte sigbaar. Mens kan die vlag se buitelyn hier op die eerste satellietfoto sien. En as jy van Johannesburg na George vlieg, is die buitelyn en verskillende dele van die vlag duidelik op die grond sigbaar. Hier reg onder my voete lê 'n meesterstuk in wording, 'n uitsonderlike stuk kunswerk, 'n enorme lewendige weergawe van ons land se vreugde en trots, ons Suid-Afrikaanse vlag. 'n Vlag wat groei en asemhaal? Wel, dis beslis nie sommer net enige vlag nie. Die reuse vlag gaan 'n skouspelagtige botaniese verskynsel wees. Vereers is net die uitleg in hierdie dorre omgewing sigbaar, met die 8,2 km witpad wat die buitelyn vorm. Maar die verskillende dele gaan binnekort in lewendige kleur ontplof, wanneer 'n 66 hektaar veld woestynplante, vetplante en kaktusse in die kleure van die reënboognasie geplant word: rooi, geel, blou en groen. Vetplantkweker Anton Bouwer woon in Graaff-Reinet. Sy kwekery is wêreldberoemd, bloot as gevolg van die grootte daarvan en hulle reuse verskeidenheid plante. Hy is vir die versorging van die reuse vlag se plante verantwoordelik en om die plante by die vlag uit te bring. Die botaniese name van die vetplante is 'n bietjie confusing vir gewone mense, maar die rooi is Ferrocactus steinesi. Hulle noem dit ook die red barrel, so 'n ronde kaktus, sy dorings is rooi en sy blomme is ook rooi. En die geel van die vlag is Echinocactus crusouni, wat party mense ook noem mother-in-law's pillow. Dit is 'n baie gewilde en 'n baie aantreklike plant, baie gehard. Die totale van die geel, wit, groen en rooi is, as ek reg onthou, so 2,6 miljoen. Maar dan is daar ook 'n buffersone van spekboom reg rondom die vlag en aan die noorde kant van die vlag, so dit gaan nie na 5 miljoen toe gaan in totaal. So gepraat van die spekboom, wat is so spesiaal van die spekboom? Mense het mos nou onlangs uitgevind dat die plant meer carbon opneem, lyk my, as bome en as die oseaan, so wat hulle noem dit nou 'n carbon credit plant. Groot companies van oorsee wat baie besoedeling maak, betaal nou ander mense om spekbome te plant om daai footprint te reverse. So dis nou wat hierdie plant so bekend gemaak het, hulle noem dit 'n carbon credit plant. Hierdie plante is dus nie net kleurryk nie, maar boonop werk hulle baie hard. En te danke aan hulle word die voedingsstowwe weer in die grond terug ingeploeg en die koolstof uit die atmosfeer verwyder. Dis regtig 'n vindryke projek. Nou is al hierdie plante inheems en indien, hoekom nie, want tog moet dit tog 'n trots Suid-Afrikaanse projek wees. Ons het gekyk na al hierdie idees. As jy daai geel wil hê en daai rooi wil hê en al daai kleure wat so bright is, en omdat jy ons nou hier in die woestyn is, moet jy plante kies wat kan survive in die droogte, want dit is baie droog hier so en die son is verskriklik intens. So ons het nou die spesies gekies wat nie invasive is nie en wat kan survive. En net soos in ons land, niemand kom regtig van hier af nie. Dit is baie colorful, is die Rainbow Nation, so die vlag is die Rainbow Nation. Die projek is 'n skarebefondingsinisiatief wat letterlik die vlag omhoog hou. Die reënboogkleure gaan uit vetplante bestaan wat geel, groen, rooi en blou blomme dra. En die wit gedeelte gaan nie net uit 'n pad bestaan nie. Die stigters hoop om 'n groentetuin wat volgens waterkultuur tuinboubeginsels funksioneer, daar te laat groei. Die swart deel van die vlag is weer 'n vuurwarm idee.
'n reuse sonkragveld van kommersiële skaal gaan binnekort vir die omliggende gemeenskap krag genereer. Ons het 'n baie kleurvolle vlag. As ons begin met die swart driehoek, die idee is om sonkragpanele daar te hê. Maar 'n gedeelte daarvan word opgelig want die kleur van die vlag moet van bo af gesien word. En dan onder daai gedeelte wat 'n bietjie hoër op is, gebeur daar verskeidenheid van dinge. Onder andere 'n konferensiesentrum, 'n klein boutique hotel, opleidingsruimtes vir klein handel, entrepreneurskap, opleiding en maatskappytjies en so voort. Jimmy Joubert is die algemene bestuurder van die reuse vlagprojek en hy's trots daarop om vir ons die panoramiese uitsig te wys waar die vaar buitelyn van die vlag in die verte gesien kan word. Jimmy droom groot drome vir hierdie projek. Graaff-Reinet is my geboorteplek. En dit is moeilik om nie emosioneel te raak oor die feit dat ek 'n rol kan speel, alles het 'n klein rol, om 'n ommeswaai te bring in ons gemeenskap. Ongeveer die helfte van die mense van Graaff-Reinet sit sonder werk. Die verskil tussen ryk en arm is hier erger as in die meeste Suid-Afrikaanse dorpe. Maar dit lyk asof die reuse vlag met trots wapper. Groot besighede is besig om kennis te neem van hierdie projek. En die dorp se mees gesogte bron, sy mense, is besig om die vrugte te pluk. Tobeka Boysen is die reuse vlag se gemeenskapsskakelbeampte. Sy skep bewustheid vir hierdie projek wat volgens haar waardigheid en hoop aan die mense van Graaff-Reinet bring. It's a big project, and it's a project that would last for generations and generations to come. So the little children that are still small now, they will benefit a lot. This is something that they will, in years to come, will have to be the ones to maintain it. Die plant- en sonkragontwikkelingsfase van die reuse vlagprojek gaan toerisme en groen energie kombineer, wat uiteindelik werk sal skep. Maar die voordele wat die reuse vlag vir die omgewing inhou, het ook vir die plaaslike inwoners 'n broodnodige opknapping van hulle huise ingesluit en is dus al klaar vir hulle die moeite werd. Most of the people who are staying here in Royal Block are unemployed or they do not have the means into fixing their houses. So we took it upon ourselves to fix the facade by plastering them and also painting. There's a third phase which will follow. So that alone has made the community really happy. Into endithandayo ngegiant flag. Into yokubana iproject ezakuhlala iminyaka ngeminyaka. Ezobangela ukuthi izizukulwana nezizukulwane sikwazi ukuba novuyo lokwazi ukuthi bentikunye kule project kwanye ndiyinxalenye. Lonto izabenza babe novuyo kakhulu. Hoe meer die reuse vlag groei, hoe groter gaan die impak daarvan op ons land wees. Dis al reeds deur CNN as een van 10 idees om die wêreld te verander beskryf. Aangesien dit 'n internasionale skadebefondingsinisiatief is, kan jy vir jou 'n vetplant en jou kolletjie op die vlag kies van die reuse vlag nalatenskap.